Goeiemôre aan almal. Baie dankie dat jy vanoggend hier saam met ons is. Ek weet dat het vir Zak en vir sy familie reg onder hart is om te weet dat daar mense is wat tyd maak om ook vanoggend hier te wees saam met hulle. As daar een stukkie waarheid is wat 'n mens beleef, veral wanneer 'n mense verlies het, is dit dat mense is wat jou arms reg ophou en jou staande hou omdat hulle vir jou lief is. Vir julle baie sterkte vanoggend. Daar is niks wat die seer hiervan wegvat nie. Maar die feit dat 'n mens vir oomblik hier kan stil word en die Here toelaat om deur sy gees mense troos, dit dra mens ook weer verder.
En vir elke dag hier vandaan, plaas die mens jouself gewoon net in Godse genade. En jy loop die volgende tree. En moet nie te ver, te vandag te probeer opkyk nie. Een mens kyk tot môre toe, of een dag op een slag. Later het die mens meer die emotionele kracht om verder as dit te kyk. Maar baie sterk te vrede. Ek begin vanochtend met die woorde van Psalm 121, wat ook vir julle daar afgedruk is. Het is van die mooiste woorde wat een mens sekerlik kan bid en wat mense gebid het terwyl hulle op pad was na Jerusalem. Ek slaan my oog op na die berge. Waar sal my hulp vandaan kom? My hulp is van die Here wat hemel en aarde gemaak het. Hy kan jou voet nie laat wankel nie. Jou bewaarder kan nie sluimer nie. Kyk, die bewaarder van Israel sluimer of slaap nie. Die Here is jou bewaarder. Die Here is jou skaduwee aan jou regterhand. Die son sal jou bedags nie steek nie en die maan ook nie by die nag nie. Die Here sal jou bewaar vir elke onheil. Jou siel sal hy bewaar. Die Here sal jou uitgang en jou ingang bewaar van nou af tot in ewigheid. Genade en vrede vir julle van God ons Vader, van Jesus Christus die Here en van die Heilige Gees. Amen. Kom ons hoorsje vir een oomlik stil en ons luister na Sarah McLachlan se Angel voordat ons verder. Right now.
ons uit die skrif lees, verder nog in Psalm 91. Kom ons sluit ons oor in gebed. Here ons God, as ons so hier by mekaar is, dan word ons stil voor U. Here vanoggend, terwyl 'n familie 'n geliefde groet, terwyl Zak en sy kinders tot ziens moet sê vir Auntie, word ons stil voor U en ons bely, Here, vandag verstaan ons. Toe 'n digter in die Ou Testament gesê het, U is God en ons is mens. En ons verstaan vandag, Here, dat lewe broos is. En dat ons maar net mens is. En dat ons sonder U niks is nie. En dan wil ons vanoggend, Here, vir U dankie sê. Dankie vir dat U leeg is, dat U vir hulle sal seën, dat U vir hulle sal vashou, dat U vir hulle weer sal opkyk en die wêreld kan raaksien. Vanoggend is ons hier, Here, want daar's net een manier wat ons getroos kan word, en dit is om na U woord te luister en ernstig daaroor te dink. En dat vra ons vanoggend van U, dat U vir elkeen van ons U woord sal oopmaak, dat die Gees met elkeen van ons sal besig wees, sodat ons kan hoor wat U vir ons wil sê, en getroos kan wees, en krag kan ontvang, om ook die volgende tree te kan gee. Daarom bid ons, Here, nou, dat U by ons sal wees, en dat U met ons sal praat, en met ons sal besig wees. Want dis alleen U hand wat ons kan troos. Dis alleen U wat vir ons kan oopsluit, dat ons môre en oormôre kan aangaan, in U krag en in U genade. Dankie dat ons dit mag bid, dat ons weet, Here, U hoor, en op die tyd gee vir ons alles wat ons nodig het. Amen. Ek wil so oomblik stilstaan eers by Psalm 121, want daar is 'n verskriklike mooi beeld in hierdie Psalm vasgevang, wat ek dink vandag vir ons nog net so waar is, soos wat dit vir hulle was. Die mense het, wanneer daar groot feeste was in die tempel, dan het die mense van die dorpies rondom en baie keer baie ver gestap na Jerusalem toe, om te gaan deel wees van die feeste. Of het nou die hittefeest was, of paasfeest was, of wat feest hulle gevier het, hulle het Jerusalem toe gegaan. Maar dit het beteken dat hulle in groepe moes gaan, want langs die pad was daar wilde diere, en daar was die son wat hulle bygekom het, en daar was bendes wat hulle ingewag het om hulle te besteel. So hulle het so in 'n hele karavaan gegaan, met die mans voor en agter en die kinders en die vrouens in die middel. En dan het hulle nou gestap om Jerusalem te bereik. En dan baie keer het hulle uitgegaan in die aande en buite in die dorpies rondom Jerusalem gaan slaap, om dan die volgende dag weer in Jerusalem in te gaan. En dan weet julle, dat hulle in daardie tyd het van die ander volkere en mense geglo, dat die sonne God is, en dat die maan God is. En daarom sê die Psalm, hy vra, as jy opkyk na die berge waar die Grieke gesê die gode sit, of waar die ander volkere gesê die son in beheer is, of die maan in beheer is, wie sal vir my hulp gee? En dan kom die antwoord, nie die Here. Nie die berge waar die gode is nie, nie die son of die maan, gaan jou iets aandoen, as die Here saam met jou is. En sou jy in die veld moes oorbly, sal die Here waak, en sal hy help. En dis die lied wat hulle gesing het, terwyl hulle gestap het, kilometers en kilometers gestap het, om uiteindelik dan in Jerusalem aan te kom. En dis maar so'n mooi beeld, dis lied wat ons ook kan sing, he, wat julle nou kan sing, om te sê, Here, elke tree wat ek nou op pad gee, weet ek, dat U hand oor my sal wees, en dat my krag en my sterkte kom van U af, en van niemand anders nie. Maar kom, ek lees vir ons Psalm 91, dis nog so 'n Psalm wat 'n mens aangryp, en dit sê eintlik baie dieselfde as Psalm 121. Hy wat by die allerhoogste skuilings vind. Hy wat by die allerhoogste skuilings vind, en die beskerming van die Almagtige geniet, hy sê vir die Here, U is my toevlug en my veilige vesting, my God op wie ek vertrou.
Dit is hy wat jou aan die voelvangers verbind hou, so dat jou voet en jou van rood sal weghou, so dat jou voet nie tegen die klip stamp nie. Jy sal oor leeuws en adders loop. Leeuws en slange sal jy doodtrap. Omdat hy my lief het, sal ek hom red, sê die Here. Omdat hy my ken, sal ek hom beskerm. Wanneer hy my aanroep, sal ek sy gebed verhoor. In sy nood sal ek by hom wees. Ek sal hom red en hom in eer herstel. 'N baie lang lewe sal ek hom gee en oor my hulp sal hy hom verbly. In vers 15 staan daar, wanneer hy my aanroep, sal ek sy gebed verhoor. In sy nood sal ek by hom wees. Ek sal hom red. Nou hierdie psalm is eintlik een van die oomblik as hulle nou in Jerusalem aangekom het. En hulle was nou deel van die feeste, dan was dit byvoorbeeld 'n psalm wat die priester nou daarvoor sou lees sodat die mense dit kon hoor. En sou hy hulle daarmee wou leer dat wat beteken dit om aan die Here te behoort. Hy sou hulle wou leer wat beteken regte wysheid. En as daar nou een ding is, wat ek dink ons wêreld op hierdie oomblik verskriklik baie van nodig het, is dit hierdie wysheid wat van die Here afkom en nie deur mense uitgedink word nie. Want hy praat nie hier oor 'n wysheid, oor 'n kennis, oor 'n aanvoeling wat jy as mens het nie. Dit gaan nie oor hoeveel mag jy het en hoeveel kennis jy het en watter invloed jy in hierdie wêreld het. Hierdie wysheid waarvan hy hier praat, is 'n wysheid wat kom van die Here af. En daarmee saam kom daar 'n stuk nederigheid, 'n stuk aanvaarding van God se gesag oor jou lewe. En hoe jy dan jou lewe daarmee voortgaan. En hoe jy jou lewe sien in diens van die Here. Dis die wysheid waarvan hy hier praat. Dis 'n geskenk wat 'n mens noodwendig net uit God se hand kan kry. En jy kry dit nie sommer nie. Jy moet daarvoor bid. Jy moet daarvoor vra. Jy moet op soek wees daarna. En jy moet jou hele lewe oopgooi. Sodat die Here sy wysheid in jou lewe kan inbring. En vir jou kan leer hoe jy moet dink, hoe jy moet voel. Wat is dit wat van jou die mens maak wat voor God kan staan? En wat hom kan aanbid? Dis die selfde wysheid wat Jesus van gepraat het, toe hy gesê het, sy identiteit, wie hy is, word vir slim en geleerde mense weggesteek, en dit word vir eenvoudige mense gegee om te verstaan. Sondag het ek verwys na 'n gedeelte waar hulle verwag het dat die Messias na hulle toe kom, ter wille van die weerloses, die nederiges. In sommige gevalle word hulle die sondaars genoem. En die Hebreëse woord daarvoor is anie, die weerloses. En soos wat ons vandag hier sit, is ons daardie weerloses. Ons is vandag die anie, wat die Here na toe gekom het, vir wie Jesus altyd daar sal wees. Omdat ons in ons nood en julle in julle rou en julle seer nodig het, dat die Here sy oë saggies op julle rus en vir julle goed is en sy liefde aan julle bewys. Hierdie priester kom en hy sê vir hierdie mense wat nou net hierdie vreeslike lang tog afgelê het en voor hom staan, julle weet, julle het dit nou net ervaar, dat God julle skuilplek is. Vir hulle wat hier buitekant hierdie stad en hierdie stewige poort moes gaan en terug moes gaan huis toe op 'n stellige gevaarlike pad, vir hulle sê hy, julle weet, God is julle skuilplek. Terwyl julle op hierdie pad is, elke dag van jou lewe, leef met die wete dat God jou skuilplek is. En dan vra hy vir julle interessante ding. Hy sê vir hulle, wie van julle het al terwyl julle so te voet op pad was, moeg geraak langs die pad? En almal van hulle sou hand opgesteek. En sy, en het julle dan gegaan, en daar is nie eintlik bome nie, daar is nie vreeslik plekke waar julle vir die son kan wegkruip nie. Het julle al 'n rotswand gesoek, en dan onder hom gaan sit, sodat jy net so 'n bietjie kan rus,
net so 'n bietjie in die koelte kan sit. Net 'n slukkie water kan vat voordat jy verder gaan. Hy sê ja, ons doen dit baie. Hy sê nou dis presies wat ek bedoel. As ek vir julle sê die Here is vir julle skuilplek. Die ore ons langs die pad maak die Here vir julle skuilplekke. So dat wanneer jy moeg is en wanneer jy seer het en wanneer jy hartseer is, kan jy op onder daardie skuilplek, weg van die son af, weg van die wind af, vir oomblik net gaan asemhaal. En 'n slukkie water drink en beter voel, sterker voel om weer te kan voortgaan. Dis wat die Here vir ons doen in ons lewens. Hy gee vir ons hierdie skuilplekke waar ons kan voel, hy gee vir ons rus en hy maak ons bietjie sterker sodat ons uiteindelik by die punt kan kom waar hy vir ons kan help. En dan gaan hy voort en hy verduidelik vir ons 'n baie belangrike konsep en dis iets wat ons vandag nog moet verstaan. Psalm 91 word baie keer gebruik as hierdie, kom ons sê, kombersversekeringspolis. As mense hierdie psalm lees, dan dink hulle, maar weet jy, die Here het ons gesê, niks gaan met my gebeur nie. Gaan nie siek word nie, gaan nie swaar kry nie, gaan nie bekommernis hê nie. En elkeen van ons, wat met ons voet op die grond loop, en elke dag besig is om die gewone dinge van die lewe te ervaar, en die gewone werk van die lewe te doen, weet is nie waar. En dit het dan veroorsaak dat mense met verskriklike vrae in hulle harte gesit het. As ek 'n kind van die Here is, hoekom hou die Here nie hierdie goed van my weg? As ek vir die Here gebid het, hierdie goed moet nie met my gebeur nie, hoekom gebeur dit met my? En dis omdat hulle hierdie psalm wil verstaan as hierdie versekeringspolis wat hulle soos 'n sambreeltjie net toe maak. En dit was nooit die Here se bedoeling nie. Wat die Here vir ons sê, is hy gee vir ons 'n belofte. Hy sê, ek is by julle elke dag van jou lewe. En of dit nou met jou goed gaan, en of dit nou met jou sleg gaan, en of jy lag en of jy huil, ek is daar. Ek gaan jou nie verlaat nie. En niks gaan jou wegvat van my, gaan jou losmaak van my en my genade nie. En as jy my nodig het, sal ek daar wees. En waar jy vandag hier sit, en weet, Hantie het daar alles gegee, om teen die siekte te beklei, om hier te wees. En uiteindelik, nadat jy waarskynlik baie keer gevra het, help ons. Maak haar asseblief gesond. Is dit nie vir julle of vir haar in God se wil gewees nie? Dan maak 'n mens vrede daarmee, dat hierdie God, hierdie almagtige God, in sy wil besluit het. En dat hierdie siekte met haar gebeur het. Dis nie in ons hande nie. Dis nie vir ons om te besluit nie. Maar dat die Here beloof het, soos wat hy met haar was, elke oomblik soos sal hy met julle wees. Ek deel baie keer hierdie stukkie persoonlike gedagte van my. En moenie vir my vra om vir julle vers in die Bybel te gaan gee nie, want ek gaan nie vir julle vers in die Bybel gee wat hierdie nou moet onderskryf nie. Jong doen nie, maar die eerste keer dat ek by iemand se bed gestaan het, wat ook aan kanker oorlede is, het ek 'n gewaarwording gehad, en ek sê altyd, was ek nie gelowige nie, het ek daardie dag 'n gelowige geword. Daardie dag het ek besef, die belofte wat die Here gegee het, dat jy nie 'n oomblik in lewe of sterwe ooit alleen is nie, dis die waarheid. Daardie dag het ek beleef, dat daar 'n teenwoordigheid by ons was, en dis God in sy genade, wat nie ander kant die deur van die dood staan nie, maar hierdie kant kom, om ons te begelei, om ons sonder vrees met hom saam te vat, na sy ewige koninkryk en ons ewige huis. En dit is absoluut 'n geloofservaring, om sy teenwoordigheid daar te beleef het, en te weet, ek kan hierdie mens oorgee, my geliefde, die mens vir wie ek die liefste in die wêreld is, kan ek in die Here se hande gee. En dis al hoe mens vrede maak met verlies en met swaar kry en met pyn, is om te aanvaar dat jy nie hierdie geliefde van jou afstaan in die dood nie,
maar afstand van die Here. En daarmee kan ons vrede maak. Want toe Paulus in Filippense gesê het, om by Christus te wees is verre weg die beste vir ons, het hy geweet waarvan hy praat. En dit is wat ons eenvoudig met verder vat. Hierdie besef van, ek het iemand vir wie ek baie lief is. Ek gun daardie persoon die vrede, Godse genade, die ewige werklikheid. En dieselfde God, wat haar begelei het, is die God wat terugkom na ons toe, en by ons teenwoordig bly, en vir ons oor en oor sy genade gee, en op hierdie pad van rou en herstel met ons besig is. En dis die sin van hierdie goed. Dis hoekom ons kan vashou aan die Here, is omdat hy die getroue een is, wat altyd terugkom, ons harte ken, ons seer ken, en ons regtig kan opbou en saam met hom vat, op hierdie stuk pad van die aardse lewe wat nog vir ons oor is. Daarom is die woorde wat Paulus sê, so verskriklik mooi, hy sê, ek het hierdie wedloop gehardloop, eintlik kan hy mens sê, ek het dit met alles in my gehardloop, en uiteindelik het ek by die wenpaal aangekom, en by daardie wenpaal is ek die oorwinnaar, het ek gewen, en my prys is die ewige koninkryk. Dis hierdie deur wat oop gaan, sodat ek kan deurstap na my ewige tuiste. En dit is hoe julle vandag aan hand moet dink, as oorwinnaar van Godse genade. Dit vat nie die seer weg, dit maak nie die verlies minder nie. Maar dit bring by een mens daar die stukkie vrede, wat regtig van die hemel afkom, en nie op die aarde beskikbaar is nie. Daar die vermoë om uiteindelik vrede te maak met dit wat gebeur het. Om hierdie proses te verstaan, as al lyk dit verskriklik breed, is dit omring van Godse genade. Want hy is nooit weg nie. Hy het jou nooit alleen gelos nie. Hy is eintyd daar, saam met jou, om jou te begelei, om by sy wil uit te kom. En ek sê altyd, die wil van God is liefde. En in hierdie week waarin ons is, waar die groot lydingsweek genoem word, en ons stap so na donderdag toe, wat wit donderdag is, en goeie vrydag, en stil saterdag, en opstanding sondag. Dit is een baie besondere week om hier te sit vandag. Want as hulle ooit een stukkie troos wel gehad het van wat die lewe beteken, dan sê hierdie week dit vir ons. Want in hierdie week gaan ons oor en oor hoor, die Here het sy lewe eerste vir ons gegee, sodat ons kan leef, sodat ons gereed kan word. En so seker as wat die kruis van die Here op Golgotha staan het, so seker kan ons wees, dat God vir ons plek het, ruimte het, sy liefde vir ons oneindig groot is. En so seker as wat ons opstanding sondag sê, dat daar 'n leë graf was, so seker kan ons elkeen wees van ons eie lewe wat voortgaan, wat in die ewigheid voortgaan, omdat God dit vir ons gekies het. Die uitdaging is net om die Here hier en nou in ons omstandighede op sy woord te vat. Om te glo dat sy wil vir jou liefde is. Om te vertrou dat hy beter weet as ons. Om ons lewens in sy hande te plaas en te sê, Here, ek gee my lewe aan u oor. Ek vertrou u en die pad wat u loop. Maar meer is dit om te vertrou vir die toekoms. 'N aardse toekoms en 'n hemelse toekoms. Om te aanvaar dat ons hoop lê nie in aardse dinge, in mense en mag hier op aarde nie, maar dat ons hoop lê by God. En die manier wat hy het om nie net ons vir die hemel uit te bring nie, maar die aardse hier en nou te rangskik en te versorg en ons van ons grootste vyand te red, en dis homself. Dat hy hierdie pad met ons sal loop en dat hy bereid is om dit elke dag met ons te doen. Zak, toe jy vir my die e-pos gestuur het, was dit van die mooiste woorde wat ek in my lewe nog gelees het. En ek wil vir jou sê baie dankie, want ek het jou hart daarin gelees en jou liefde verhand het. En ek weet dat dit jylle pad was en dat jy vir haar oneindig omgegeet. En ek weet, haar plek is nou leeg.
En ek wil vir jou vra, stap met die pad elke dag, met moed en oortuiging. En laat die proces gebeur waarin jy rou, doordat jy uiteindelik by punt kom waar jy vrede maak. Die Here sal jou op die pad begelei. En doen dit in die sekere wete, dat sy thuis is, dat sy in die huis van die Here is, tot in lente vandaan. Want dit is wat die mens sterk maak. Jy het daar vir die Here gegee. Vertrou hom nou om na jou om te sien. En dieselfde vir julle. Julle as kinders wat skielik julle maas nie meer kan. Vertrou dat die Here julle sal, julle lewe vir julle sal opvul en vir julle sal hoop gee. En julle hande weer sal vry maak waar dit nou leeg. Vertrou sy liefde en sy sorg vir julle elke dag. Want dit is al wat 'n mens kan doen. Kan net die volgende tree in geloof en in hoop gee. En vertrou dat die Here sal sin maak uit dit wat hier gebeur, op sy tyd en op sy manier. En die wonderlike is, van waar een mens antwoorde soek, is dat jy op een stadium besef, die Here geef jou een antwoord, maar jou antwoord maak nie dalk vir ander mense sin nie. As een mens in die Bybel gaan kyk na, hoeveel keer mense vir die Here gevra het, Here, hoekom? En hulle dan uiteindelik een antwoord kry, dan maak daar die antwoorde somtijds vir ons sin en somtijds vir ons glad nie sin. As een mens dink aan die Job, hy het vir die Here gestaan en uiteindelik na alles wat hy beleef het, sê hy vir die Here, ek verstaan nou. U is in die hemel en ek is op die aarde. U weet baie beter as ek. Dit was sy antwoord. In Psalm 73 staan die ou daar, niks van sy probleme is opgelos nie. Maar hy kry die vrede en hy sê, Here, ek verstaan nou. Ek moet maar net vertrou, jy weet wat jy doen. En dis in hierdie gesprek met die Here, want dis waar jy nou is, jy is in een gesprek met die Here. Jy is in een gesprek met jouself, oor precies, waar gaan my leven nou heen, en hoe kry my leven my betekenis. En in daardie gesprek, kom die Here, en hy gee vir jou, al die redes, hoekom jy kan aangaan, hoekom jy gaan sterk wees, hoekom daar vir jou toekomst is. Want hy maak dit moontlik. En dit is wat vir ons bid, en dit is wat ons glo, en dit is uiteindelik wat ons leef. En onthou, dat die Here, soos wat Psalm 91 sê, hier langs die pad, op jou pad, vir jou die skuilplekke gee, waar jy kan gaan sit, en waar jy kan gaan rus, weg van die wêreld en al sy gemors af, en waar jy net kan asemhaal, en die Here sy stem kan hoor, zodat hy jou kan versterk, zodat jy die volgende stukkie van die pad kan loop. Dis sy belofte, dit is wat hy vir ons gee, dis hoe sy liefde werk. En ons moet hom net daarin vertrou. Mag jylle die krag van die genade en die genade van die Here ervaar elke dag. En mag hy jylle sterk hou, en mag hy vir jylle sy vrede gee. Amen. Kom ons, ek gaan vir ons dankgebed doen, en dan gaan ek vraag dat ons na die tweede lied luister vir die eredings, How Great Thou Art, van Humphrey, maar kom ons bid net eers saam, sluit ons oor maak, dankgebed. Heere, ons God, hoe groot en hoe wonderlik is die liefde. Heere, het self gesê, die liefde is groter as wat die uitspansel is. Hy is by elkeen van ons betrokke. Hy ken elkeen van ons beter as wat ons ons self ken. En terzelfde tyd hou jy die heel al in stand. Jy is die almachtige en ewige God. En ons belei jy vanochtend, Heere, as ons Heere en ons God. Aan wie ons levens toe vertrou, in wie sy hande ons onszelf plaas, in wie sy hande ons toekomst plaas. En ons vraag Heere, dat jy vir ons sal krag gee, maar dat jy vir ons ook geduld sal gee, dat hy vir ons regtig die toekomst sal oopsluit. Ek wil bid vir Zak en sy gesin en sy familie en allemaal wat vir Antilie was, Heere, dat hy vir hulle sal vasthou. Hy ken elkeen sy pijn, hy ken elkeen sy vraag, hy weet wat hulle nodig het. En daarom dra ons hulle aan hy op en ons vraag dat hy vir hulle sal toerus en sal bystaan en sal seën met wat hulle nodig het. Dankie Heere, dat ons voor die kan stil word. Dankie dat ons voor die kan sê as dinge te veel word. As ons moeg is, as ons oorlaai is, as ons regtig nie meer weet nie.
En ons weet, Here, U sal U hand op ons skouer plaas. U sal ons luister. U sal vir ons raad hê. Gee, Here, dat ons met een stukje vrede hier sal uitgaan. Nie vrede omdat ons skielik alles verstaan nie, maar vrede omdat ons U verlaat, omdat ons U vertrou, omdat ons kan vra in alle nederigheid, Here, laat U wil geskied. Dankie dat U hoor as ons bid. Here, dankie dat U altyd daar is en dat daar niks is wat ons uit U hand kan ruk nie. Wees met ons ook nou verder, ook met wakkele wat uiteindelik moet gaan afskeid neem, wil die vrouwe versterk, Here, en vasthou. Want dit is van die moeilikste oomblikke in enige mense lewe. Dankie dat ons weet U genade is vir ons genoeg. Wees met ons, Here. Ons bid dit in Jesus se naam. Amen. Kom ons luister dan nou na haar bidraal. How great Thou art! How great Thou art!
Terwijl jy so bly sit, kom dat ek die seën van die Here oor jou uitspreek en jy gaan nie uit met die vrede van God in jou hart. Die genade van ons Here Jesus Christus, die liefde van God en die gemeenskap van die Heilige Gees sal by julle elkeen wees. Amen. Dank as jy wil, as jy welkom. Is moeilik. 40 jaar is 'n lang tyd. Ons sou hierdie jaar 39 jaar getroud gewees het. Is baie moeilik om iemand te verloor wat my vir wie so baie lief was. Mense wat mense al verloor het, sal verskaam. Ek en Cherie en Tanya en Chris, ons het ons best probeer. Hantie het ons best probeer. Maar soos Dominee Helps nou nie gesê het, ons lewens is nie in die hande van ander mense. Ons lewens in die hand van die Here. Dit was Here se wil gewees. En ons moet nog net verder aangaan. Ek het van Hantie beloof. Ek sal die kinders kyk. Dit is my werk. We got people from Cape Town, we got people from the school, we got friends, family. There's even people looking at this presentation from Slovakia, our cousin and friends. So they are, that's why I'm speaking in English, because they do not understand Afrikaans. And I just want to say to everybody, everybody that knew Hanti, she was the most beautiful and lovely girl. All I can say to God, thank you. For the 39 years. Thank you. Dat is kom dit vir my wonderlik is om vir julle dankie te sê vir alles wat julle gedoen het. Vir elke oomblik wat julle saam met ons gekry het. En elke oomblik wat julle al gedra het. Ek wou net tot Dominiekie sê, ek het nie gewaag om Engels te praat nie, want het julle al 'n Afrikaanse dominee oor Engels praat, is verskrikkelijk. Ook al was ek by 'n troue waar 'n dominee van die Noordwes dit in Engels moes doen ter wille van mense van ook daar naby waar jy nou van verwys het. En hy het maar afgelees. So in die vreselike weet, accent wat net ons het, want ek nie kan gesien om een woord anders te praat nie. So, en vandag verstaan ek baie mooi hoekom hy dit gedoen het. So. Maar mag dit met julle baie goed gaan, baie sterk te veel. Ons gaan dit nou so reel, ek gaan vraag dat as die muziek begin speel, dat julle uitbeweeg, en dan soos wat julle uitbeweeg, dat allemaal anders dit. En daar is nou verversings daarachter. Die gesin gaan self nou net privaat afscheid neem, maar die rest van julle is hartelijk welkom om daar agter te kuier en so 'n bietjie by mekaar te wees voordat hulle terugkom. Goed, so kom ons gee die geleentheid, ons gee hulle geleentheid om uit te stap en ons julle welkom om uit te stap.